Kyk mense, Papa, asapan na, hy is kwaad vir my. Maar ek het nie bedoel om hom kwaad te maak nie. Maar ek gaan dit nou opmaak, nee? Babetjie? Ek is nog kwaad, los my. Nee, Los my. probeer om verskoning te vra. Ja, stabiel al laat. As ek dit al laat om het wat ek te praat, dan kan jy al laat op my naas. Nee? Maar kyk vir my as ek met jou praat, Papa. Ade, Ek probeer verskoning vra, ek is jammer. as ek nie praat, dan wat gedaan? Hoe kan sy dit sê? Ek het maar 'n bietjie gedink, ek gaan na die bigger person wees. Wat 'n big passer. La big passer, hoe kan loer jy dan vir my so? Ek het dan weer begin aan, want ek is hier kwaad en ek weet nie. Want, pokkan doe ik jou van mij dood. En dan niet dat pokkan ik van mij dood. Als ik die kwaad is. Hallo dan. So as ek nou vergewe. Nog niet, hij moet gewoon sorry zeggen. Hij moet gewoon sorry zeggen. Ik kan zo een beetje... Ek is sorry my lief. Ja, ik kan zo een klein beetje kwaad voor jou. Maar... Ga daar toe, ga daar toe. Ja, moet niet. Ja, moet niet zo. Ga daar toe. Ga daar toe. Wacht. Kom zeg sorry. Kom. Zeg je, ik is zo kwaad voor jou. Kom. Zet de camera.